Skapies, baie welkom by ons by nog 'n uitsending van die Deur. As jy nuut is by ons, die Deur is 'n Bybelstudiegroepie hier op YouTube, elke Dinsdag aand om 8:00. Net soos altyd my disclaimer, ek is niemand slim of hoëgeleerd nie, ek is maar net 'n skapie met 'n Bybel, so ek nooi jou uit soos elke keer om jou eie huiswerk te gaan doen, en nie net alles te glo wat ek vir jou vertel nie. Ons is vanaand nog steeds in die boek van Rut, en dit was sover baie interessant geweest, maar vir nou, kom ons doen gou ietsie radikaal, en maak ons gou oogies toe. Hemelse Vader, vanaand wil ons U loof en prys vir U getrouheid en U liefde. Ons wil sê dankie vir U sterke hand oor ons lewens, en elke beweging wat ons maak. U woord sê, waar daar 2 of meer in die naam vergader, daar is U in hulle midde. En daarom sê ons Heilige Gees, welkom hier by ons. Gee asseblief vir ons geopende ore en harte, terwyl ons hier kuier rondom U woord. Ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus, die enigste deur na U toe. Amen. Nou laasweek het ons geëindig met die 4 stappe wat Rut moes neem om na Boas toe te gaan. En dit is natuurlik dieselfde stappe wat ek en jy moet neem om tot by Jesus te kom. En die 4 stappe vir Rut was jou, salf jou, trek jou klere aan, en nommer 4, gaan na die vloer toe. Met ander woorde, gaan na Boas toe. En vir jou en vir my is dit bly in die woord, want die woord was ons. Wees verseël met die Heilige Gees, dis hoe ons onder die salwing is. Wees geklee met Jesus se geregtigheid. Aan die ander woorde, trek jou klere aan, en dan natuurlik, gaan na die vloer toe. En vir ons is dit om elke dag nader aan hom te beweeg. Maar kom ons spring onmiddellik terug in ons teks. Ons is nog steeds in hoofstuk 3, in vers 4, en dis nog Naomi aan die woord. Maar as hy gaan slaap, let dan op die plek waar hy gaan slaap. Kom dan nader, maak sy voetenend oop en gaan lê, en hy sal jou te kenne gee wat jy moet doen. Wow. Nou ons gaan nou hier in 'n episode in, wat nogal baie misverstaan word deur mense wat oningelig is. Boas gaan, omdat hy by die dorsvloer slaap, soos wat ons gesê het, om te kyk dat mense nie die koring of die gars steel nie. So hy gaan daar doen. Dan moet Rut hom dophou om te sien waar hy gaan lê, en wanneer almal nou rustig is vir die nag, en meestal aan die slaap is, dan moet Rut insluip. Sy moet sy voete gaan oopmaak, en sy moet daar gaan inkruip. Nou vir jou en vir my klink dit nou nogal vreemd, om die minste te sê. Maar Naomi sê, Boas sal weet wat om te doen. Hy sal weet wat dit beteken. Nou, ek kan so net imagine hoe arme Rut se oog so groot word. Want wat is sy voete stink? Maar ons teks sê dan, en gaan lê. Die King James vertaling sê, lay thee down, en die teks in die Hebreëus lees letterlik, the place where the feet are. Is nou nogal baie interessant. So in daardie tyd sou hy geslaap het met sy kop in die rigting van die graan, en sy voete sou wys in die rigting waar die diensknegte slaap. So Rut moes hierdie diensknegposisie inneem, terwyl sy onder sy mantel inkruip by sy voete. Nou ek en jy dink aan, soos wanneer jy 'n kombersel moet oplig en dan in 'n bondeltjie by sy voete gaan lê, maar dis glad nie wat daar gebeur het nie. Volgens hulle gebruik moes sy diagonaal by sy voete gaan lê. En hierdie posisie was een van onderdanigheid en 'n verlaging, is 'n lowly position, soos hulle sê in die Engels. En dit het vir Rut voorgehou of voorgestel aan Boas as een wat 'n versoek rig.
'n versoek rig. Die Engels noem dit 'n petitioner. Okay. Maar dan antwoord Rut vir Naomi, vers 5 en 6. En sy antwoord haar, alles wat u sê, sal ek doen. Daarop het sy afgegaan na die vloer en gedoen net soos haar skoonmoeder haar beveel het. So Rut sê glad nie vir haar, is jy gesyp? Of jy is wel loodjie getik nie? Nee, sy het absoluut 'n leerbare en 'n onderdanige gees. Ek sou nie 'n goeie Rut gewees het nie, vers 7. Nadat Boas geëet en gedrink het en sy hart vrolik was en hy gaan slaap het by die end van die hoop, het sy stilletjies gekom en sy voetenend oopgemaak en gaan lê. Nou omdat Boas die landeienaar was, of die baas van die plaas, soos ons sal sê, was sy slaapplek 'n klein bietjie verwyder van die dienaars af. So die slim mense reken dat daar waarskynlik soos 'n paar hoope graan was en so aan wat skeiding gemaak het tussen hom en die plek waar die dienaars gedoedoe het, wat uiteraard vir hom 'n bietjie privaatheid gegee het. So alles wat hier so gaan plaasvind nou, is nie 'n oënskou van almal wat daar is nie. Dit is in die privaat, so dit is nogal belangrik vir jou en vir my om dit te onthou. Versie 8. En die man het teen middernag geskrik en vooroor gebuig, en daar lê 'n vrou aan sy voete nent. Nou ons teks sê, hy het geskrik, hy het wakker geskrik, en hy het vooroor gebuig. Maar die King James sê, he turned himself. Die Hebreëse werkwoord hier is lapath. Dit beteken to grasp, to turn, or grasp with a twisting motion. Okay, so hy het groot geskrik. Ons sien dieselfde woord word gebruik vir Samson in Rigters 16 vers 29, want onthou hy het op Delilah se skoot gaan lê en aan die slaap geraak, maar hy het sy geheim van sy krag vir haar vertel. En toe sy hom vasbind, soos wat hy gesê het, hulle moet, en sy hare alles afgesny het hy so wakker geskrik, toe sy gesê het, Samson, die Filistyne is op jou. Dis dieselfde woord wat vir daai skrik gebruik was, toe hy sy lokkies verloor het. Nou dit kan ook beteken to turn over, to feel, or to grope about. En die kans is goed, dat hy dalk gevoel het waar sy mantel is, of dalk het sy voete koud gekry. Mens weet nie, want sy moes sy voete oopmaak. Maar dan is hy nou wakker en hy ontdek 'n vrou by sy voete. En nou moet jy onthou, dis donker. So hy het geen idee wie dit kan wees nie. Of dalk het hy net geskrik. Vers 9. En hy vra, wie is jy? Toe antwoord sy, ek is Rut, u dienares. Brei dan u vleuel oor u dienares uit, want u is die losser. Nou hierdie meisiekind het guts. Vir jou en my in vandag se tyd kan dit maklik lyk soos 'n onbetaambare versoek. Maar dit is nie, al klink dit soos monkey business, dis glad nie dit nie. Dis eintlik erger as dit. Want dit wil nie met hom 'n knippie vang nie. Sy vra vir iets ver meer as dit. En Boas besef dit nou. Want ons teks sê ek is Rut, u dienares. Die King James sê thine handmaid, maar die Hebreëse teks sê Amma. So sy stel haarself hier voor as iemand wat beskikbaar is, of soos die Engels sê eligible vir as 'n huweliksmaat, eligible for marriage. So die woord hier wat sy gebruik is nie net vir 'n gewone handlanger nie. En is eintlik, as jy daaroor dink, is dit so hartseer dat ons in ons
vertalings soveel van die betekenisse verloor, want dit maak dit 'n mens diep goedertjies kan mislees. Maar dan sê ons teks, brei dan u vleuel oor u dienares uit. Die King James sê, spread therefore thy skirt. En die Hebreëus daar sê, kanaf. Dit beteken, wing, extremity, edge, border, shirt, skirt, corner of garment, hem, border, fringe, bottom edge of skirt or train. This refers to the corner of the garment, and it refers to the fact that a man spreads this over his wife as well as over himself. Nou sal jy onthou, in laasweek se studie het ons bietjie gekyk na some van klere en hoe die adellikes en ouens wat hoë range in die samelewing beklee het, se some versier was met spesiale versierings. En dit is hoekom sy na die soem van sy kleed toe gaan en onder dit inkruip vir 'n covering. So sy wil met Boas se soem bedek wees. En dis vrek interessant, want ons sien dat Rut 'n klein plaas op Boas om met haar te trou, want hy is eintlik verplig onder die levirate marriage, soos wat ons ook gesien het laasweek, of dan nou, soos ons dit noem, die swaar huwelik. Nou, behalwe dat dit 'n bietjie moeiliker gaan wees in hulle situasie, en ons gaan nou sien hoekom, want Boas is eintlik die losser van Elimelech, wat Naomi se afgestorwe man is, en nie van Maglon, wat Rut se oorlede man is nie. So wat eintlik hier gebeur, is dat Rut besig is om haar eie geluk op sy te skuif en haar plig te vervul aan haar familie, deur vir Naomi 'n erfgenaam te probeer gee. Okay. So as Boas met haar trou en hulle het 'n babietjie, dan sal daai babietjie, omdat Boas Naomi se losser is, sal daai babietjie eintlik meer direk familie wees van Naomi self, onder Elimelech se naam. So effektiewelik raak hierdie huweliksaanbod nou ook 'n grond of 'n eiendomskwessie, kan jy maar sê. En ons gaan sien hoe dit later in die teks plaasvind. So Boas gaan nie net 'n bruid kry nie, maar hy gaan ook vir Naomi haar land terugkry. Dit is baie cool, want die teks sê hy gaan dit los. En ons onthou ons het gekyk na die wet van lossing, of die law of redemption. So hy gaan dit effektiewelik vir haar terugkoop, vers 10. En hy sê, geseënd is jy deur die Here, my dogter. Jy het jou laaste liefde beter gemaak as die eerste, omdat jy nie agter jong manne, arm of ryk, aangeloop het nie. So hy sê, my dogter, en dis vir jou en vir my 'n aanduiding dat daar 'n redelike ouderdomsverskil tussen die twee van hulle is. Maar ook, dit sou nie gehelp het vir Rut om vir haar 'n jong man te gaan soek nie, want jongmans kon nie Golem wees nie. En onthou, ons het gesê die Golem was die ouens wat eligible, ons gebruik nou maar die Engels, eligible is om die levirate marriage te kan uitvoer. En dit sou natuurlik vir Naomi niks gehelp het nie. En Boas besef natuurlik hier wat so opoffering Rut maak vir haar skoonma, en daarom sê hy vir haar, jy het jou eerste liefde, jou laaste liefde beter gemaak as die eerste. En onthou, haar eerste was om saam met Naomi terug te gaan na Israel toe. En dan gaan Boas aan in vers 11. Wees dan nou nie bang nie, my dogter. Alles wat jy sê, sal ek vir jou doen, want die hele stadspoort van my volk weet dat jy 'n deugsame vrou is. So alles wat hier plaasvind, op hierdie dorsvloer, in die donker,
gebeur op 'n hoë morele grond. Nie Boas of Rut maak enige uitdrukking van romantiese idees of geen seksuele voornames nie. Ons geen gekarfoefel nie. Maar nou kom ons storie probleem. En vir jou wat lief is om te lees, dis die plot twist, soos wat die Engelse sê, vers 12. Nou dan, dit is sekerlik waar dat ek die losser is, maar daar is nog 'n losser, nader as ek. Nou hierdie is die uittoggie oomblik. In alle literatuur is jou plot of jou storielyn 'n probleem en dan jou oplossing, of moet ek sê in meeste literatuur. Alles wat ons gedoen het of gelees het in ons teks tot op hierdie punt was die samestelling of dan nou die agtergrond, die setup. Maar nou kry ons probleem. En dit is, daar staan 'n ander ouetjie in die pad. Seker ook ou mannetjie. Dan nou. So kom ons speel net so 'n klein bietjie met idees hierso. As hierdie nou 'n Hollywood movie was, dan het jy nou vir Rut en haar rol word gespeel, kom ons sê deur wie's baie mooi, Angelina Jolie. Okay, dan het ons vir Boas, wat die ouer man is, en sy rol kan dalk gespeel word deur wie's daai? Sean Connery vir jou. Ja, vir my sal dit wees daai Eric ou van Bold and Beautiful. Weet nie wat sy van is nie, of naam, of whatever, te lang terug, jy kan nou maar jou eie prentjie opmaak. Maar dan skielik kom hierdie ander ou in die prentjie, en hy is Danny DeVito. En hy kom staan tussen ons twee hoofkarakters. Die idee is net, dat hier op die punt van ons storie is daar nou 'n donker wolk oor die gebeurtenisse. Want Boas sê daar is nog 'n losser wat nader is as ek. So daar is niemand nader aan Rut in die familie, of moet ek sê daar is iemand anderster wat eerste reg op Rut sou hê. As dit nou Naomi was, different story, maar nou is dit Rut. En ons sien dat Boas nie bereid is om, hoe sê die Engels, to jump the gun nie. Hy is nie bereid om voordeel te trek hierso nie. Hy wil hierdie aangeleentheid op die regte manier hanteer. Nou onder die Mosaïese wet het die plig geval op die naaste manlike familielid. Tensy, soos ons gesien het, daardie persoon sy reg op prioriteit prysgee. Of nie wil nie kan nie, so aan. Maar dit kan ook vir ons verduidelik hoekom Boas nou nog nie voor hierdie punt in ons storie 'n bietjie by Rut vlerk gesleep het nie. Kans is, hy het toe al besef, hy is nie die eerste naaste losser nie. En daarom was hy nie verwaand nie. Kan nie weet nie. Maar nou gaan hy vir Rut 'n paar instruksies gee. Kyk vers 13. Bly vannag oor, en as hy jou môre wil los, goed, hy kan los. Maar as hy nie lus het om jou te los nie, dan sal ek jou los, so waar as die Here leef. Bly lê tot môre. En dis vir my baie interessant, maar dis ook nogal 'n bietjie hartseer, want Boas is bereid om terug te staan as die ander ou wel, soos wat hy dit stel, lus is om met Rut te trou. Maar hierdie is nou nie die opsie waarvoor ons hoop nie. Ons soek nie vir Danny DeVito nie, ons soek die Bold and Beautiful oom, of vir Sean Connery, soos Nakkie sê. In die teks sê Boas vir haar, bly vannag oor. Volgens die Hebreëus is dit loon en die betekenis verwyder enige seksuele konnotasie uit die teks. En dit sê ook vir ons dat hulle wel in die perfekte plek was om sonde te kan pleeg. En onthou bietjie, ons het gesien, Boas is reeds lief vir haar,
want dis hoekom hy gesorg het dat sy soveel ekstra graan en garsies en goeders het wat sy kan optel en so aan. Ons weet hy is reeds lief vir haar. En ons weet die tweekies van hulle is nogal afgesonder hier waar hulle lê. Maar hulle het hulle self albei geregtig bewys. Hulle het nie sonde gepleeg nie, want hulle het integriteit bo passie verkies. Maar nou word die plan volgende hier uitgespel. En dit sal van stapel gestuur word in die oggend. Want Boas beloof het dat teen die volgende dag sal hy beslis hierdie probleem oplos. Ons teks sê ook, so waar as die Here leef. En dis nogal belangrik, want dit beteken Boas lê 'n gelofte af aan Rut. Die Hebreëus beteken letterlik as Yahweh lives. Dan sê hy vir haar, lê net hierso tot môreoggend toe, vers 14. En sy het tot die môre aan sy voete nent bly lê, maar nog voordat een die ander kon herken, so toe dit nog donker was, het sy opgestaan, want hy het gesê, dit mag nie bekend word dat die vrou op die vloer gekom het nie. So hy het natuurlik vir almal wat miskien dalkies kon gesien het dat sy daar was, hy het vir hulle gesê, hulle mag vir niemand vertel dat sy daar was nie, want hy wil natuurlik nie kinderstories begin nie, en hy wil sy eie reputasie en die reputasie van Rut wil hy beskerm. Vers 15. Daarna sê hy, gee die tjalie wat jy om het en hou dit oop. En sy het dit oopgehou en hy het 6 mate gars afgemeet en dit op haar gesit en die stad ingegaan. Dis baie romanties. Nou hierdie tjalie waarvan ons teks hierso praat is meer soos 'n voorskoot wat hulle omgehad het, waarin hulle die gars en die koring wat hulle opgetel het kon dra. En dan sien ons, hy gee vir haar 6 mates gars. Nou die slim mense stem nie almal saam oor hoeveel 'n mate is nie. Onthou ons het laas week gekyk na die Ifa, en 'n mate is 'n ander mate, maar hulle weet nie presies hoeveel dit was nie. Maar ons teks maak seker dat ons weet sy het 6 mates gars by hom gekry. En dis maklik om die punt hierso te mis, want dit is eintlik in die Joodse gebruik is dit 'n kode. Dis 'n geheime boodskapie. Onthou Rut sou glad nie weet wat dit beteken nie, want sy was 'n Moabitiese. Maar Naomi as 'n Joodse mammie, sy sou beslis geweet wat dit beteken. So Boas stuur dit eintlik saam vir Naomi en nie vir Rut nie. Want onthou, Rut gaan terug na Naomi se huis toe hierna, vers 16 en 17. Toe sy by haar skoonmoeder kom, het die gevra, en toe my dogter? En sy het haar alles vertel wat die man aan haar gedoen het, en gesê, hierdie 6 mate gars het hy my gegee, want hy het gesê, jy moet nie met leë hande by jou skoonmoeder kom nie. So dit is definitief 'n boodskapie vir Naomi, en dis weer 'n keer 'n wink wink, nudge nudge situasie wat hier so aangaan. Is dit omdat Naomi honger is? Nee, dis 'n kode, en ons gaan nou sien op watter wyse. Rut sê vir haar, hierdie 6 mates gars het hy my gegee en gesê, moenie met leë hande by jou skoonmoeder aankom nie. So Boas is baie beslis nie dom nie. Hy besef baie goed wat alles op die dorsvloer plaasgevind het, en dat dit Naomi se idee moet wees. Nie Rut se idee nie. En hy stuur natuurlik vir Naomi sy boodskap of sy antwoord terug met hierdie 6 mates gars. In vers 17 bewerkstellig hierso 2 dinge. Nommer 1 verskaf dit vir Rut 'n oorgang waarin sy nou basies uit die hoofkarakterrol in 'n syposisie of 'n
'n agtergrondsposisie gaan inbeweeg. Want van hier af is sy natuurlik nog daar, maar sy gaan 'n meer passiewe rol speel. En die fokus gaan wees op Boas en Naomi. Maar veral op Boas, want onthou hy is 'n type and shadow van Jesus as kinsman redeemer of familielosser. En nommer 2 gaan ons sien dat dit nou die deur oopmaak sodat Naomi haar land kan terugkry wat sy verloor het of wat Elimelech verloor het voordat hulle getrek het. Want Boas is haar direkte losser. Vers 18. En Naomi is hier so nog aan die woord. En sy antwoord: sit stil my dogter, totdat jy weet hoe die saak uitval. Want die man sal nie rus tensy hy vandag nog die saak afgehandel het nie. Hy sal nie rus totdat hy die saak afgehandel het nie. Hoe weet Naomi dit? Sy weet dit, want Boas het vir Rut 6 mates gars gestuur. Dis vir my so cool. Hoe lank het dit die Vader gevat om die heelal te skape? Ons weet, volgens Genesis 1 en Exodus 12 vers 11, dat dit hom 6 dae gevat het, en op die 7de dag het hy eers gerus. So dit is eintlik die vergelyking wat Boas hier so tref met sy 6 mates, want hy weet sommer al, dat hy weet al vooruit dat hy wel op die 7de dag gaan rus. Want hy's 'n man met 'n plan, so hy sal dit laat uitwerk, maak nie saak hoe hy dit reg kry nie. Die rus waarvan sy hier praat, is ook natuurlik die rus van Rut onder die vleuel van 'n huweliksmaat. Dan ons het daarna gekyk. En dit gaan nie Danny de Vito wees nie. So dit beteken ook, hy sal nie rus voordat hy die probleem opgelos het nie. Okay. Nou dit is natuurlik ons setup, of ons opstelling, die regmaak, of regskuif van die verhoog vir hoofstuk 4. Ons het gesien dat Naomi se gebed in hoofstuk 1 vers 8 tot 9 nou binnekort geantwoord gaan word. En dit is dat Rut sal rus vind in die huwelik, maar daar is baie meer wat gaan gebeur. En onthou ook die hongersnood waardeur hulle was en hulle teruggekom het na Israel toe, dit is nou verby. So hulle het genoeg om te eet, en daar het ook ietsie verander waarvoor ek dink ons sensitief moet wees. Want Rut vereenselwig haarself nou nie meer met haar laer stand nie, maar met haar eie naam. Want onthou toe Boas vir haar sê in die donker, wie is jy? Toe sê sy, ek is Rut. Dis belangrik, onthou dit vir later. So tot op hierdie punt was sy maar net die Moabitiese gewees, die skoondogter van Naomi, al die ander byvoeglike naamwoorde wat sy was. Ek onthou, toe ek nou groot geword het en ook in die musiekindustrie en in die kerkbesigheid ingebeweeg het en so aan, toe het ek nooit my eie naam gehad nie. Ek was altyd George Friends dogter. Want my pa was so bekend in die kerk gewees. So as ek iewers hier gekom het of gaan optree het en so aan, en hulle sê vir my, wie is jy? En ek sê vir hulle, my van is Friend. Dan sê hulle, oh, you George's dogter. So dieselfde ding gebeur nou hierso, of het gebeur met Rut. Rut was maar net altyd iemand anders ter sinne en nie haarself in haar eie reg nie, maar dit verander hier. En daarmee is ons nou klaar met hoofstuk 3. Ek het op ietsie baie cool afgekom wat ek graag met jou wil deel. Daar's 'n baie oulike movie van Rut op YouTube. Maar ek het op amper soos 'n opsomming van die movie afgekom, van so 20 minute lank, waar hulle uittreksels uit 'n ander movie gebruik en dit korter maak, maar hulle narratief is die Bybelteks. So ek het gedink dis baie oulik. En is natuurlik
spoiler alert vir wat in die res van ons teks gaan gebeur as jy nou nog nie Rut gaan lees het nie. As jy die hele movie wil kyk, wat ek sterk aanbeveel, en dis omdat Carmen daarin speel, as jy weet wie Carmen is, dan kan jy net op vanaand se video onder by die beskrywing sal Nakkie vir jou daar 'n skakel plaas wat jy kan volg. Ons kan natuurlik ook, jy moet vir my laat weet as jy wil, kan ons die volle movie hierso probeer plaas en dan kan ons dit een aand saam kyk. Ek dink dit kan nogal cool wees, dan kan ons soms kinder in die comments, maar dis natuurlik as YouTube ons sal toelaat om dit te doen. Ons sal dit op die proef stel en dan laat weet of dit hoegenaamd moontlik is. Maar vir nou, kry jou popcorn, want ons gaan 'n bietjie fliek. The Book of Ruth. Now it came to pass, in the days when the judges ruled, that there was a famine in the land. And a certain man of Bethlehem, Judah, went to dwell in the country of Moab, he and his wife and his 2 sons. The name of the man was Elimelech, the name of his wife was Naomi, and the names of his 2 sons were Mahlon and Kilion, Ephrathites of Bethlehem, Judah. And they went to the country of Moab and remained there. Then Elimelech, Naomi's husband, died, and she was left and her 2 sons. Now they took wives of the women of Moab. The name of the one was Orpah, and the name of the other Ruth. And they dwelt there about 10 years. Then both Mahlon and Kilion also died. So the woman survived her 2 sons and her husband. Then she arose with her daughters-in-law, that she might return from the country of Moab. For she had heard in the country of Moab that the Lord had visited his people by giving them bread. Therefore she went out from the place where she was, and her 2 daughters-in-law with her. And they went on the way to return to the land of Judah. And Naomi said to her 2 daughters-in-law, Go, return each to her mother's house. The Lord deal kindly with you, as you have dealt with the dead and with me. The Lord grant that you may find rest, each in the house of her husband. So she kissed them, and they lifted up their voices and wept. Surely we will return with you to your people. Turn back, my daughters. Why will you go with me? Are there still sons in my womb that they may be your husbands? Turn back, my daughters. Go, for I am too old to have a husband. If I should say I have hope, if I should have a husband tonight and should also bear sons, would you wait for them till they were grown? Would you restrain yourselves from having husbands? No, my daughters. For it grieves me very much for your sakes that the hand of the Lord has gone out against me. Then they lifted up their voices and wept again. And Orpah kissed her mother-in-law. But Ruth clung to her. Look, your sister-in-law has gone back to her people and to her gods. Return after your sister-in-law. Entreat me not to leave you, or to turn back from following after you. For wherever you go, I will go. And wherever you lodge, I will lodge. Your people shall be my people, and your God, my God. Where you die, I will die, and there will I be buried. The Lord do so to me, and more also, if anything but death parts you and me. When she saw that she was determined to go with her, she stopped speaking to her. Now the 2 of them went until they came to Bethlehem. And it happened, when they had come to Bethlehem, that all the city was excited because of them. And the women said, Is this Naomi? Do not call me Naomi. Call me Mara, for the Almighty has dealt very bitterly with me. I went out full, and the Lord has brought me home again
empty. Why do you call me Naomi, since the Lord has testified against me, and the Almighty has afflicted me? So Naomi returned, and Ruth the Moabitess, her daughter-in-law, with her, who returned from the country of Moab. Now they came to Bethlehem at the beginning of barley harvest. There was a relative of Naomi's husband, a man of great wealth, of the family of Elimelech. His name was Boaz. So Ruth the Moabitess said to Naomi, Please, let me go to the field and glean heads of grain after him, in whose sight I may find favor. Go, my daughter. Then she left, and went and gleaned in the field after the reapers. And she happened to come to the part of the field belonging to Boaz, who was of the family of Elimelech. Now behold, Boaz came from Bethlehem, and said to the reapers, The Lord be with you. The Lord bless you. Then Boaz said to his servant who was in charge of the reapers, Whose young woman is this? It is the young Moabite woman who came back with Naomi from the country of Moab. And she said, Please let me glean and gather after the reapers among the sheaves. So she came, and has continued from morning until now, though she rested a little in the house. You will listen, my daughter, will you not? Do not go to glean in another field, nor go from here, but stay close by my young women. Let your eyes be on the field which they reap, and go after them. Have I not commanded the young men not to touch you? And when you are thirsty, go to the vessels and drink from what the young men have drawn. So she fell on her face, bowed down to the ground. Why have I found favor in your eyes, that you should take notice of me, since I am a foreigner? It has been fully reported to me all that you have done for your mother-in-law since the death of your husband, and how you have left your father and your mother and the land of your birth, and have come to a people whom you did not know before. The Lord repay your work, and a full reward be given you by the Lord God of Israel, under whose wings you have come for refuge. Let me find favor in your sight, my lord, for you have comforted me, and have spoken kindly to your maidservant, though I am not like one of your maidservants. Now Boaz said to her at mealtime, Come here, and eat of the bread, and dip your piece of bread in the vinegar. So she sat beside the reapers, and he passed parched grain to her. And she ate, and was satisfied, and kept some back. And when she rose up to glean, Boaz commanded his young men, Let her glean even among the sheaves, and do not reproach her. Also let grain from the bundles fall purposely for her. Leave it that she may glean, and do not rebuke her. So she gleaned in the field until evening, and beat out what she had gleaned, and it was about an ephah of barley. Then she took it up and went into the city, and her mother-in-law saw what she had gleaned. So she brought out and gave to her what she had kept back after she had been satisfied. And her mother-in-law said to her, Where have you gleaned today? And where did you work? Blessed be the one who took notice of you. The man's name with whom I work today is Boaz. Blessed be he of the Lord, who has not forsaken his kindness to the living and the dead. This man is a relation of ours, one of our close relatives. He also said to me, You shall stay close by my young men until they have finished all my harvest. It is good, my daughter, that you go out with his young women, and that people do not meet you in any other field. So she stayed close by the young women of Boaz, to glean until the end of barley harvest and wheat harvest, and she dwelt with her mother-in-law.
Then Naomi, her mother-in-law, said to her, My daughter, shall I not seek security for you, that it may be well with you? Now Boaz, whose young women you were with, is he not our relative? In fact, he is winnowing barley tonight at the threshing floor. Therefore wash yourself and anoint yourself. Put on your best garment and go down to the threshing floor. But do not make yourself known to the man until he has finished eating and drinking. Then it shall be, when he lies down, that you shall notice the place where he lies. And you shall go in, uncover his feet, and lie down. And he will tell you what you should do. All that you say to me, I will do. So she went down to the threshing floor and did according to all that her mother-in-law instructed her. And after Boaz had eaten and drunk, and his heart was cheerful, he went to lie down at the end of the heap of grain. And she came softly and covered his feet and lay down. Now it happened at midnight that the man was startled and turned himself, and there a woman was lying at his feet. Who are you? I am Ruth, your maidservant. Take your maidservant under your wing, for you are a close relative. Blessed are you of the Lord, my daughter, for you have shown more kindness at the end than at the beginning, in that you did not go after young men, whether poor or rich. And now, my daughter, do not fear. I will do for you all that you request, for all the people of my town know that you are a virtuous woman. Now it is true that I am a close relative. However, there is a relative closer than I. Stay this night, and in the morning it shall be that if he will perform the duty of a close relative for you, good, let him do it. But if he does not want to perform the duty for you, then I will perform the duty for you, as the Lord lives. Lie down until morning. So she lay at his feet until morning. And she arose before one could recognize another. Do not let it be known that the woman came to the threshing floor. Bring the shawl that is on you and hold it. And when she held it, he measured 6 ephahs of barley and laid it on her. Then she went into the city. When she came to her mother-in-law, she said, Is that you, my daughter? Then she told her all that the man had done for her. And she said, These 6 ephahs of barley he gave me, for he said to me, do not go empty-handed to your mother-in-law. Sit still, my daughter, until you know how the matter will turn out. For the man will not rest until he has concluded the matter this day. Now Boaz went up to the gate and sat down there. And behold, the close relative of whom Boaz had spoken came by. Come aside, friend. Sit down here. So he came aside and sat down. And he took 10 men of the elders of the city. Sit down here. So they sat down. Naomi, who has come back from the country of Moab, sold the piece of land which belonged to our brother Elimelech. And I thought to inform you, saying, buy it back in the presence of the inhabitants and the elders of my people. If you will redeem it, redeem it. But if you will not redeem it, then tell me, that I may know. For there is no one but you to redeem it, and I am next after you. I will redeem it. On the day you buy the field from the hand of Naomi,
you must also buy it from Ruth the Moabitess, the wife of the dead, to perpetuate the name of the dead through his inheritance. I cannot redeem it for myself, lest I ruin my own inheritance. You redeem my right of redemption for yourself, for I cannot redeem it. Now this was the custom in former times in Israel concerning redeeming and exchanging. To confirm anything, one man took off his sandal and gave it to the other, and this was a confirmation in Israel. Therefore the close relative said to Boaz, Buy it for yourself. So he took off his sandal. And Boaz said to the elders and all the people, You are witnesses this day that I have bought all that was Elimelech's and all that was Kilion's and Mahlon's from the hand of Naomi. Moreover, Ruth the Moabitess, the widow of Mahlon, I have acquired as my wife, to perpetuate the name of the dead through his inheritance, that the name of the dead may not be cut off from among his brethren and from his position at the gate. You are witnesses this day. We are witnesses. The Lord make the woman who is coming to your house like Rachel and Leah, the two who built the house of Israel. And may you prosper in Ephrathah and be famous in Bethlehem. May your house be like the house of Perez, whom Tamar bore to Judah, because of the offspring which the Lord will give you from this young woman. So Boaz took Ruth, and she became his wife. And when he went into her, the Lord gave her conception, and she bore a son. Then the women said to Naomi, Blessed be the Lord, who has not left you this day without a close relative, and may his name be famous in Israel. And may he be to you a restorer of life and a nourisher of your old age. For your daughter-in-law, who loves you, who is better to you than 7 sons, has borne him. Then Naomi took the child and laid him on her bosom, and became a nurse to him. Also the neighbor women gave him a name. There is a son born to Naomi. And they called his name Obed. He is the father of Jesse, the father of David. Now this is the genealogy of Perez. Perez begot Hezron, Hezron begot Ram, and Ram begot Amminadab. Amminadab begot Nahshon, and Nahshon begot Salmon. Salmon begot Boaz, and Boaz begot Obed. Obed begot Jesse, and Jesse begot David. Hemelse Vader, baie, baie dankie vir u woord. Dankie dat ons kan voel hoe dit lewendig raak in ons gees en dat ons daaruit kan leer. Nie net oor hoe ons moet leef nie, maar hoe om u lief te hê. Dis vir ons so groot voorreg om die bruid van Jesus te kan wees. Dankie dat u ons familielosser is en dat u ons as bruid gekoop het met die duurste item ooit, die bloed van Jesus Christus, ons bruidegom. Gaan asseblief saam met elke skapie hierso en bring ons, as dit u wil is, weer volgende week hier by mekaar rondom u kosbare woord. Ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus, die Lam van God en die enigste deur na u toe. Amen. Nou as jy nog nie 'n besluit gemaak het om Jesus as jou persoonlike verlosser en saligmaker aan te neem nie, of jy het dit dalk al gedoen, maar jy het nog nie 'n besluit geneem om hom lief te hê en vir hom te leef met jou hele verstand en met al jou krag nie, dan gaan ek 'n gebed saam met jou bid aan die einde hiervan. Maar vir nou gaan ek jou groet, en as Jesus vertoef om ons te kom haal, sien ek jou volgende week Dinsdag hier so op die lig. Andersins, as hy ons kom haal met die wegraping, gaan ek jou baie beslis in die lig sien. Ek lief jou 17.020.000 stootskrapers vol. Tata.
Here Jesus, ek weet ek is 'n sondaar. Ek besef dat ek nie sal hemel toe gaan as ek nie 'n verhouding met U het nie. Ek glo dat U aarde toe gekom het en vir my gesterf het aan die kruis en weer opgestaan het uit die dood. Was my sonde weg deur U bloed en maak van my 'n nuwe mens. Ek wil nie meer sondig nie. Help my om vir U te lewe. Ek gee vandag my hart vir U en kroon U as koning van my lewe. Dankie dat ek nou deel is van die hemelse familie.